Goeiemôre, baie welkom by ons midweek video-opname. Dis die 11de November. En ons kyk weer na ons teks van Sondag uit Ester 4 met die tema jy is nou hier in hierdie hele verloop van die heel uh, se bestaan, het die Here besluit dat jy nou hier moet wees, in hierdie tyd, in hierdie chaos, in hierdie tyd wat ons so maklik benoud raak en en moed verloor, in hierdie COVID-tyd. Is jy bestem om hier te wees. Ons het gaan kyk na die verhaal van Ester en hoe uh, sy ook dit moes hoor dat haar plek en tyd in hierdie ewige se bestaan sy God vore plek en in 'n tyd gehad het om iets te doen, om betrokke te wees in sy plan. En daartoe word ons ook geroep. So ons gaan so 'n bietjie uit hierdie teks uit weer leer en die vrae daaruit vra. So kom ons gaan in die teks, ons lees dit saam en dan kyk ons wat ons daaruit ook kan kan uitpak. Toe môre gaan hoor wat gebeur het. Dis nou natuurlik van Haman se proklamasie saam met Ahasverus, die koning van Perse, om al die Jode op 'n spesifieke dag te laat doodmaak in al die 127 provinsies. Toe hy dit hoor, het hy sy klere geskeur en rouklere aangetrek en as op sy kop gegooi. Hy het deur die stad geloop en hart en bitterlik gekerm. So het hy tot by die poort van die paleis gegaan. Niemand kon met rouklere aan by die poort ingaan nie. In al die provinsies waar die besluit en die proklamasie van die koning bekend geword het, was daar groot smart onder die Jode. Hulle het gevas en gehuil en gekerm en baie rouklere aangetrek en in die as gaan lê. Toe koning en Ester se kamerpersoneel en haar paleisbeamptes haar van morde gaa kom vertel was sy baie onstel sy het van klere gestuur om aan te trek in die plek van sy rouklere maar hy wou dit nie vat nie Esther roep toe vir Hatak een van die koning se paleisbeamptes wat aan haar diens was en beveel hom om na Mordegai toe te gaan en uit te vind wat aangaan en waarom hy so maak Hatak het na Mordegai toe gegaan op die staatsplein voor die poort van die paleis Mordegai het hom alles vertel wat gebeur het selfs van die presiese hoeveelheid silwer wat Haman onderneem het om aan die skatkis van die koning te lewer as hy die Jode mag doodmaak. Hy het ook vir Hatak 'n afskrif van die proklamasie wat in Susan uitgevaardig is en waarvolgens die Jode doodgemaak moes word. Hatak moes dit aan Ester wys, haar alles vertel en haar versoek om na die koning toe te gaan. Sy moes hom om, om genade smeek en vir haar volk intree. Hatak het dit reg na Ester toe en het Mordekai se woorde aan haar oorgedra. Saaitoe verlaat ek beveel om vermoordigheid te sien. Al die amptenare van die koning en die mense in die provinsies van die koning weet dat daar net een wet is vir enigiende man of vrou wat na die koning toe in die binneste voorhof gaan as hy nie ontbied is nie. Hy word sonder meer doodgemaak. Die enigste uitzondering is dat die koning sy goue septer na so 'n persoon toe uitsteek, dan bly hy lewe. En dit is al 30 dae dat ek nie na die koning toe ontbied is nie. Die boodskap van Ester is aan Mordekhai oorgedra en hy het haar geantwoord: Moenie dink net jy van al die Jode sal vrykom omdat jy in die koning se paleis is nie. As jy nou swyg en daar kom van 'n ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, miskien is dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy koningin geword het. Esther het toe vermoorde gehad, weet. Gaan maak al die Jode wat in Susanis bymekaar en vas ter wille van my. Julle moet 3 dae dag en nag niks eet en drink nie. Ek en my kamerpersoneel sal ook vas. Daarna sal ek na die koning toe gaan. Alles is teen die wet. As ek moet omkom, moet ek maar omkom. Mordegai het toe weg en het alles gedoen wat Esther hom beveel het. Met gou-gou weer daai fokus versie uit vir 'n vers 14 uit. Wie weet, miskien is dit juist van die ooge bytyd soos hierdie dat jy koning en geword het. En ek dink sê wie weet, miskien is dit juist vir 'n tyd soos hierdie dat jy hier is. Jy is nou hier. Kom ons kyk hoe ons ook in hierdie tema as ons na hierdie vier vrae kyk, hoe kan uitblys wat maak ons hier? Hoekom is ons juist in hierdie tyd van die hele al hier? Hoekom bestaan ons juist nou in hierdie tyd? Ek wou dink 'n bietjie hoe moet ons, Kom, ons kyk na die vraag. Die eerste vraag wat ons vra is wie is God? Ons antwoord dit deur 'n paar dinge te sê en sinne te begin met God is sien God is agter die skerms besig. Alhoewel God se naam nie, nie in die boek Ester uh, ooit voorkom nie, weet ons dit is hy wat die geskiedenis van die ganse hele skryf. Ons weet dit is hy wat sy mense beskerm. Hy bemoei om met sy kinders. Hy's agter die skerms besig. Dis God wat beskerming red. Hy het die laaste sê. Hy's die een wat wat natuurlik as alles verby is, die laaste sê sal. Hee. Die tweede vraag is wie is ek? Dis die mensdom vra waarvan ons deel is. En ons leer 'n paar dinge van mense se gedrag eintlik in die hele boek. Maar as ons nou spesifiek na Mordegaï gaan, Esther gaan kyk aan leer ons. En leer ons dat ons maar broos is. Ons is uitgelewer. Sien dinge raak ons erg. Kyk hoe reageer Mordegaï in rou. Selfs die mense van die stad wat saam met hom in rou gaan verkeer en huil. Hoe loop hy hartop en huil deur die strate? En ons is uitgelewer aan die wreedheid van mense wat teen God se wil optree. Die derde ding is dat ons afhanklik is van God se beskerming, van sy ingrepe en ook afhanklik van mekaar se bemoediging en spanwerk, hoe ons saam staan. Jesus se plan sluit al die mense, al die Jode in, al die mense in om saam te bid en te vas en mekaar te ondersteun en te bemoedig ter wille van haar om te hoor wat moet sy doen en terwyle van haar plan om tog wel 'n kans te vat om voor die koning te gaan verskyn so ons kan identifiseer homie ons is ook broos dinge raak ons ook erg ons is ook uitgelewer aan die wreedheid van mense wat teen god se wil optree en is ons is ook afhanklik van god en afhanklik van mekaar nog iets wat ek leer hier oor ons as mensdom ons het 'n doel ons is nou hier Ons het waarde vir God. In die uitvoering van sy plan wil God ons ook gebruik. Ons het waarde vir hom. Ons is kosbaar vir hom. Wees vir ons baie belangrik om dit op te let binne in hierdie tyd wat ons leef in hierdie COVID tyd. Jy is nou hier, het 'n doel, God het 'n doel vir jou en jy het waarde vir God. Die derde vraag, wat van hierdie teks herhaal en my of vertoef in my? Wat nogal baie lank in my bly is die feit dat Mordegai en in Ester eerste na God toe gaan. In hulle hulle aksie van vas verklaar hulle hulle afhanklikheid, 'n intense afhanklikheid van God. En dat hulle al die ander Jode in die stad Susan ook oproep om, om dieselfde te doen, beweeg heel eerste na God toe. Dit resoneer nogal my. God gee ons vers, gesonde verstand, nee, common sense. Maar dit volg op 'n tyd wat ons nou hom toe eers gegaan het daai intense afhanklikheid van God en hulle manier om uitdrukking daarin te gee hy is jy's hulle tyd van vas. Soos kom ons sins volg na dit. Nog is dit wat hom herhaal is God hierdie laaste sê. Nie die diktators, die korruptes, die boosvangers, kom ons noem hulle die bullies van die wêreld nie. Nie die Hamanne nie. Hulle het nie die laaste sê nie. God het die laaste sê. Ons het dit so nodig in hierdie tyd van Covid. Die laaste vraag, wat wil die Here hê hee, moet ek gaan doen? Ek dink heel eerste vra dit van ons om God te vertrou. Vertrou eers te vir God. Wees bereikbaar vir God hier en nou in jou omstandighede. En om dit prakties te maak wanneer ons vir mekaar sê maak 'n verskil, al is dit klein. Maak 'n verskil dalk met 'n bietjie humor. Ons is mos goed daarmee in ons kultuur van ons dag. Geen ander eerste kans. Dalk net met 'n glimlag. Gieman eerste plek, dalk in 'n ry, dalk by 'n verkeerslig, dalk in 'n baan waar jy wissel in jou in jou motor. Jy ander dalk so bietjie ook 'n plekkie in die son. Maar gaan maak 'n verskil, al is dit klein. Al is dit net met 'n 'n glimlag. Wees weer die teks. Dit stap nodig om weer na die tekste te kyk en en nog antwoorde op hierdie vrae te kry. Ek het maar net 'n paar uitgelig. En om selfself ook net by die Here te hoor, wat kan ek doen? Ons almal vra daai vraag, vraag wat, wat kan ek doen? Ma lees hierdie teks ook in jou eie tyd. Jy mag ook eie notas. Kom ons bid saam. Hier ons kom na U toe in afhanklikheid. Ons besef ons kan niks sonder U doen nie. Ons kan nie ons eie planne maak en sommer net die hele tyd ehm um, optree soos wat ons wil nie. Ons het nodig, ons is afhanklik van U. So daarom wil ons eers na U toe kom, ook aan ons benou tyd, ook aan ons kommer en ons vrees en ons angs oor die toestand van van die mensdom. Die toestand waarin ons verkeer. So ons kom na U toe aan afhanklikheid en vra Here help ons omvou ons, maak ons sterk gee vir ons ook duidelike riglyne Here hoe ons 'n verskil kan maak in mense se lewens want ons is nou hier. Dis jous op 'n tyd soos hierdie wat die wêreld mense soos ons nodig het. Gelowig is, mense wat kan vasbyt, mense wat taaf is. Mense wat saam staan en 'n verskil maak in mekaar se lewens. Al is dit 'n klein verskillietjie. Niks is te onbelangrik vir nie. Ons kom in afhanklikheid na U toe en vra Here, help ons om kreatief te wees. Albus om in hierdie oomblikke van die heelse bestaan ook ons geleenthede sien om 'n verskil te maak in die wêreld. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat u tyd spandeer het om weer 'n bietjie by hierdie tekstiel te staan. Mag die Here ook vir ons elkeen seën. Mag hy vir ons sterk hou, mag hy ons kreatief hou om 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Amen.